Welkom by Dinsdagse klasie vandag. Voordat ons begin met Dinsdagse werk, gaan ons gaan net Maandagse huiswerk maak. En dit was dan oefening 13.10, bladsy 165. So die eerste vraagie wat ons moet beantwoord, is ons moet 'n breek na 'n persentasie toe vat. Nou om 'n breek na 'n persentasie toe te vat, maal ons om met 100 op 1, en dan kry ons maal die boonstes, wat dan 24 maal 100 is, wat 2400 is, en 75 maal 1, wat 75 is. Dan moet ons gaan vereenvoudig, en dit is dan 32%. Dan skuif ons aan na nommer B toe. Hier is 'n gemengde getal. Nou, voordat ons die gemengde getal na persentasie toe kan vat, moet ons om eers na onegte breek toe vat. So ons sê 1 maal 10 plus 3 is dan 13 op 10, my noemer bly dieselfde, dan maal ons om met 100 om na persentasie toe te vat, dis dan 1300 op 10 en my antwoord is dan 130%. Dan gaan ons aan met nommer 2a. Nou nommer 2a kan verskillende antwoorde hê, omdat het 'n ekwivalente breek is, kan het klomp verskillende antwoorde hê. So hier is net 'n paar voorbeelde. By nommer 1a is dan 24%. So 24% kan wees 42, excuse daarvoor. 42% is dan 42 op 100, of het kan wees 21 op 50, of het kan wees 84 op 200, of het kan wees 420 op 1000. Daar is klomp nog verskillende antwoorde wat het kan wees. Dieselfde met 2b, dit is 118%, dit is 118 op 100, of 59 op 50, en het kan verskeie klomp ander antwoorde ook wees. Dan gaan ons aan hier met 3a, dit is dan 6% van 250. Nou, heel eerste, 6% teken beteken mos 6 op 100, van beteken maal, en 250 sit ons net op 1, maal die boonstes, maal die onderstes, en ons kry 1500 op 100, onthou om te gaan vereenvoudig, en ons antwoord is op die ouwe einde dan 15. Dan skuif ons aan in nummer 3b toe, dit is dan 88% van 40, dit is dan 88 op 100, maal met 40 op 1, dan is dit 3520 op 100, gaan vereenvoudig om, en dit is 35 jilles en 1 vijfde. Dan skuif ons af na 3c toe, dit is dan 120% van 58, ons sit 120 eers op 100, en 58 op 1, en ons maak die van teken een maal, maal die boonstes, maal die onderstes, ons antwoord is dan 6960 op 100, en ons gaan vereenvoudig die antwoord, en dis dan 69 jilles en 3 vijftes. Dan gaan ons aan met vraagie 4, nou by nummer 4 sê hulle vir jou, daar is 3 vriende wat toetse geskryf het, dit was Jack, Sam en Pandu. Jack het 5 uit 10 gekry vir sy toets, Sam het 22 uit 40 gekry en Pandu het 12 uit 20 gekry. Nou wil hulle weet wie het die beste gedoen. Nou om breke te vergelyk, moet ons hulle allemaal eerst dieselfde maak. So in hierdie geval maak ons hulle allemaal persentasie. En om hulle persentasie te maak, maal ons hulle met 100 op 1. So ons het al 3 gemaal met 100 op 1. En wat ons dan kry is dan 5 maal met 100 is 500 op 10, en 22 maal 100 is 2200 op 40, en 12 maal 100 is 120 op 20. Nou gaan vereenvoudig ons dit, en ons antwoord is dan Jack wat 50% gekry het vir sy toets, Sam wat 55% gekry het vir sy toets, en ons wenner Pandu wat 60% gekry het vir sy toets. Dan skuif ons aan na vraagie 5 toe. Dit gaan oor die persentasie vet in melk. So die eerste een, ons eerste melk, het 5 gram per 80 milliliter. Ons tweede een het 12 gram per 200 milliliter. Nou moet ons besluit wie het die laagste persentasie vet. So heel eerste wat ons doen is ons gaan vat dit na persentasie toe. So 5 gram per 80 skryf ons dan as 5 op 80. En 12 gram vir 200 skryf ons dan 12 op 200. Ons maal het met 100 op 1 om een persentasie te maak, om die 2 dieselfde te maak, om dit te kan vergelyk. En dit is dan 5 maal 100 is 500, 80 maal 1 is 80,
12 maal 100 is 1200, 200 maal 1 is 200. Nou gaan vereenvoudig ons die twee vragies. En die eerste antwoord is 6.25% en die tweede een is 6%. So automaties is ons melk nummer 2 die laagste vetpercentage. Dan gaan ons aan met nummer 6a. Dit is dan 1 op 10 van 20.000 rand. Hulle wil weet, hierdie persoon belê 20.000 rand, of sy belê 'n tiende van die 20.000 rand, so hulle wil weet hoeveel geld belê sy. So eerste wat ons doen is, ons sit dit 1 op 10, en ons maak die van 'n maal, en ons sit 20.000 op 1, maal die boonstes, maal die onderstes, en dan kry ons 20.000 op 10, vereenvoudig, en die antwoord is 2.000. So sy belê 2.000 rand. Nummer B wil hulle weet, wat is 2000, wat is 8% van 2000 rand? So ons sê 2000 op 1, maal met 8 op 100, want as ons 8% na breek wil vat, sit ons op 100, en maal die boonstes met mekaar, dis dan 16.000, maal die onderstes met mekaar, dis dan 100, en deel om, en my antwoord is dan 160. By nummer B wil hulle weet, dis nou hoeveel, as kies die, by B is, die geld wat sy maak per jaar is dan 160. Nou wil hulle weet, hoeveel gaan sy maak oor 5 jaar? Nou, heel eerst is sy gaan die 2000 rand maak, en dan moet ons gaan uitwerk, sy maak per jaar 160, sy gaan dit vir 5 jaar doen. So ons moet 160 maal met 5, en dit gee dan vir ons 2000 plus 800 rand, wat daai 160 maal 5 is dan 800 rand, en ons antwoord is dan 2800 rand. Nou begin ons met vandagse werkies, dis dan dinsdag die 28ste, onthou asseblief om 'n lyn te trek, onder die vorige oefening, die datum te skryf, en dan is jou opskrif, persentasie vermeerdering en persentasie vermindering. Nou ek gebruik die twee kleure, vermeerdering is goed, so ek het blauw gebruik vir hom, en vermindering is vir my half sleg, so dan het ek hom in rooi gesit. Nou in sekere gevalle gaan dit nie altyd sleg en goed wees nie, maar dit is dan maar net om te kyk dat julle nie te die mekaar raak nie. Nou, hierdie is bietjie nuwe werk, so kom ons probeer mooi oplet op hierdie opskrif. So, heel eerste gaan ons begin met persentasie vermeerdering. Nou, wat is persentasie vermeerdering? Dit is wanneer 'n getal vermeerder. Byvoorbeeld, as ons sê 8 skuif na 15 toe, en dit is dan 'n persentasie vermeerdering. Dan gaan ons na persentasie vermindering. Dit is byvoorbeeld wanneer 'n getal verminder, byvoorbeeld 70 na 50 toe. Dan het ons 'n formule wat jy gaan moet leer hoe om persentasie vermindering en persentasie vermeerdering uit te werk. So die formule is verandering in getalwaarde bo-op jou oorspronklike getal. Nou ek het oorspronklike getal het ek vervang met begingetal. Jy kan of oorspronklike getal gebruik of begingetal gebruik. Ek sal dit baie mooi vir jou nou verduidelik, maar jou formule is verandering in getalwaarde bo-op oorspronklike getal. Nou ek gaan vir jou 'n voorbeeld gee, soos byvoorbeeld iets verander van 60 na 40 toe. Nou outomaties as iets afgaan van 60 na 40 toe, is dit 'n persentasie vermindering. As iets opbeweeg mos, is dit 'n persentasie vermeerdering. So hulle wil weet, wat is die persentasie vermindering as dit 60 na 40 is? So heel eerste wat ons doen, is ons skryf die formule neer. My formule is veranderlike in getal, verandering in getalle. Nou die verandering is dan die grootste een minus die kleinste een. Grootste een minus die kleinste een, dis my verandering wat plaasvind. En my begingetal is 60, want dis die getal waarmee jy begin het. Dan gaan ons sê 60 minus 40 is dan 20, en 60 bly 60, dan vereenvoudig ons om 20 gedeel deur 60, as ons om gaan vereenvoudig is dit 'n derde. Nou moet ons die breek met 100 maal om het 'n persentasie te maak. So 1 op 3 maal met 100 op 1 is dan 100 op 3, en dis dan 33.3 repeterend se persentasie vermindering. Nou beweeg ons na die tweede voorbeeld toe. Nou ons tweede voorbeeld is dan 'n persentasie vermeerdering. Dis waar iets van 25 na 75 toe beweeg het. Nou heel eerste wat ons doen is ons skryf die formule neer. Dit wat verander het, die verandering wat plaasgevind gaan het, ons skryf altyd die grootste een eerste neer, minus die kleiner een,
En dis dan ons verandering wat plaasgevind het en bo op ons begingetal. Nou, ons begingetal in hierdie geval is 25. Nou, 75 minus 25 is dan 50. 25, die onderste noemer, bly net so. Nou gaan vereenvoudig ons om en dit is dan 2, want 50 gedeeld door 25 is 2. Nou moet ons maal met 100, want ons moet om percentasie maak. En 2 op 1 maal met 100 op 1, dis dan 200% percentasie vermeerdering. Jy kry ook verskillende soorte percentasie vermeerdering en vermindering. Hier is nog een voorbeeld van een ander manier waarop hulle hierdie vraag kan vra. So heel eerste vraag hulle vir jou, my voorbeeld is, bereken vermeerder 120 met 10%. So nou sê hulle, jy moet eerst bereken wat 120 van 10% is. So ons sê 120 op 1 van, maak ons ons maal, 10% sit ons op 100, want dis dan percentasie, en ons doen dan die boonste, maal die 2 boonstes, maal die 2 onderstes, en dit is dan 1200 op 100, ons moet om vereenvoudig, en 12, omdat dit percentasie vermeerdering is, tel ons die 12 by die begingetal. So, omdat het percentasie vermeerdering is, tel ons die 12 by die begingetal. So, dis dan 12 plus 120 en die finale antwoord is dan 132. My volgende voorbeeld wat ons gaan doen is dan een voorbeeld van percentasie vermindering. So, dis verminder 2500 met 7%. Nou, heel eerste moet ons eerst gaan bereken, wat is 2500 van 7%? So, ons sit die 2500 op 1, ons sit 7% dan op 100, dan sit 7 op 100, maal die boonstes, maal die onderstes, dan kry ons 17500 op 100, ons vereenvoudig dit, en die antwoord is dan 175. Nou, omdat dit percentasie vermindering is, trek ons die 175 van die begingetal af en dis dan 2500 minus 175 en dis dan 2325. Nou vir môre se huiswerk is dan vir Woensdag voltooi oefening 13.11. Jammer vir daai e moet nie daar wees nie. Voltooi oefening 13.1 op bladsy 166. Dis dan vir môre. Dis 'n baie kort oefeningkie, nou ek weet hierdie was bietjie moeiliker om te verstaan, so dit gaan jou 'n rukkie vat dalk om weer deur dit te kyk en dan die vragies te beantwoord. Sterkte Osies, ek sien julle môre weer.